Regelend welkom by nog 'n oggendse oggend manna. Kom ons sluit die oë voordat ons voortgaan. Liewe Heer, dankie vir u liefde en u genade. Dankie dat ons u woord kan open en daar kan gesels en dit met ander kan deel. Help ons om te besef wat se voorreg dit is in alle tye om eerstens u te ken, u werk in ons lewens te besef en daardie genadegawe met ander te kan deel. Daarom vra ons hier kom nou nie Stuur die Heilige Gees om in ons midde te kom want uit ons eie uit kan ons dit nie doen nie. En ons het u insig en u wysheid en u leiding nodig. En daarop wag ons nou vir u. Dankie dat u ons liefhet. Ons ons gebed in Jesus naam alleen. Amen. Ek lees vir ons Efesië 1 vanaf vers 1 en sê Paulus se apostel van Jesus Christus deur die wil van God aan die heiliges wat in Efese is en die gelowiges in Christus Jesus Dan skryf hy en hy sê genade vir julle en vrede van God onsse Vader en die Here Jesus Christus geseend is die God en Vader van onsse Here Jesus Christus wat ons geseën het met alle geestelike seënings in die hemel in Christus soos hy ons in hom uitverkies het vir die grondlegging van die wêreld Oumaheilig en sonder gebrek voorhom en liefde te wees deerdat hy ons voorbeskik het om as sy kinders van homself aan te neem die Here Jesus Christus na die welbeha van sy wil tot lof van die heerlikheid van sy genade waarmee hy ons benadig het genadig het in die geliefde wat 'n mondvol woorde wat Paulus hiersonder skryf Maar vanoggend wil ek fokus op vers 2 en dit sê genade vir julle en vrede van God ons se Vader en die Here Jesus Christus. Dan gaan hy verder en hy sê in vers 3 Geseend is die God en die Vader van ons Here Jesus Christus wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel in Christus. Soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek vir hom in liefde te wees. Ons is Christene wat nie meer reg die offerstelsel verstaan nie. Maar die Jode moes daardie offers bring wat wat sonder gebrek was. Die beste ramme en van die offers het dit ook toegelaat dat ooe gebring kon word. Maar nie in of of dit die ram of die ooi, die bul of die koei was die beste sonder gebrek. En hier verwys Paulus in vers 4 juist na daardie sonder gebrek. Paulus wat homself 'n Jood was, wat vertroud was met die offerstelsel van oud. En nou in die Nuwe Testament waar dit verval het, vervullis in Christus sê hy daardie daardie sonder gebrek, daardie offer wat ons nou bring is om voor hom Dis nou God die Vader en Jesus Christus in liefde te wees. Want dit het God vir ons voorbeskik toe hy ons as kinders aangeneem het. Nou kan ons teruggaan na vers 2. Miskien voordat ons daar kom kan ek dan vir u vandag sê dit wat ons na die Here toe bring wat sonder gebrek is is om mekaar lief te hê soos wat Christus ons lief gehad het. En nou kan ons gaan na vers 2 wat sê genade vir julle en vrede van God. En dis die vrede wat God vir ons bring wat ons alleenlik in Jesus vind. En ons kry daardie konsep van vrede hier in Matteus 10 toe, toe Jesus die 12 disippels uitstuur. En in vers 12 sê en as jy in 'n huis ingaan groet en ons raais dit waardig is laat julle vrede daarop kom maar as dit, dit nie waardig is nie laat julle vrede na julle terug terugkeer die vrede wat hierna verwys word is daardie eengesindheid 'n Een vrede waar daar nie meer twis is nie waar daar nie jaloesieers nie waar ons na mekaar kyk deur die, die oë van Christus Ons na mekaar kyk en besef die prys wat Christus betaal het vir ieder en elk van ons. En daarom vra Christus ons om in huise te kom en daardie vrede van God agter te laat. Paulus skryf dan ook die brief aan die gemeente in Efese en hy herinner hulle van die genade en die vrede van God wat in ons heers as gevolg van die prysoffer as gevolg van die offer sonder gebrek wat Christus gebrang het. En daarom wanneer ons as Christene met mekaar handel, bring ons daai selfe offer sonder gebrek wat vandag is om mekaar in liefde te vermaan en liefde te ontvang soos wat Christus ons ontvang het. Mag ons dit nie mag ons dit nooit vergeet nie want dit is die offer wat God van ons verhys sodat ons as 'n gemeenskap van gelowiges sonder gebrek in liefde voor hom sal kom as kinders van die Allerhoogste. Kom ons sluit die o. Liewe Heer, baie dankie vir u liefde en u genade. Dankie vir alles wat u vir ons doen. Ons vra u vanoggend vir vergifnis van ons sondes. Ons loof en ons dank u vir die vrede wat u in ons lewens bring. Die vrede voor al kan hier eens tussen tussen mekaar as gevolg van dit wat u vir ons gedoen het. Dankie vir die groot genade. Is ons gebed in Jesus naam alleen. Amen.